Meneer Bob, Bouwer besit 'n suksesvolle konstruksiebesigheid genaamd Bouwer Bob Eienaars Beperk, BBAP, en werk hoofsaaklik in die Noordwes provinsie. BBAP het 'n hele aantal kontrakte wat oor die volgende 3 jaar voltooi moet word. Op 1 Februarie 2016 het BBAP 'n groot konstruksiekontrak gekry om 'n private mediese kliniek in Klerksdorp op te rig. Die eienaar van die mediese kliniek is 3 mediese dokters en 2 tandartse. Elk van die 5 vennote het eweveel bygedra tot die boukoste van die kliniek. Die konstruksie het volgens plan verloop en die kliniek is op 31 Augustus 2016 voltooi. Die ooreenkoms vir die vennote was dat elke vennoot BBAP afsonderlik vir hulle gedeelte van die boukoste sou betaal. 4 van die 5 vennote het hulle kontraktuele verpligtinge teen 31 Oktober 2016 nagekom. Dr. Nals, die vennoot met die uitstaande saldo, is 'n persoonlike vriend van Bob. Nee, daar was 5 van hulle gewees, 4 het betaal, 1 ook het nie betaal nie, en dis nou Nals om sigselfers. Hy verduidelik aan Bob dat hy ernstige kontantvloeiprobleme ondervind, aangesien hy ook betrokke was by die bou van 'n nuwe winkelsentrum. Hy is egter in 'n besit van 'n 2013 Kate 966H hidroliese laaigraafmasjien wat 'n tweedehandse markwaarde van R2,750,000 besit. Hy stel voor dat hy die laaigraafmasjien vir Bob sal gee en in ruil daarvoor met Bob van sy uitstaande skuld vergeet. Die skuld beloop ook R2,750,000 wat die markwaarde, die tweedehandse waarde van daardie Kate masjien is. Bob besluit om aan sy versoek te voldoen, aangesien hy die laaigraaf goed kan gebruik om van sy ander kontrakte af te handel. Die laaigraaf is by BBAP se perseel afgelaai op 20 November 2016. Okay. Registrasie van die laaigraafmasjien het plaasgevind in BBAP se naam op 15 Desember 2016. Op 31 Desember 2016, die jaar einde van die maatskappy, het mevrou TV, die rekenmeester, 'n proefbalans voorberei. Die besonderhede van die laaigraafmasjien is in die bateregister aangeteken en die kosprys van die masjien is aangeteken as 0, aangesien BBAP geen betaling daarvoor gemaak het nie. Daar is hier, kom staan net my oomblik sul oor wat is 'n bateregister. Elke maatskappy, en hierdie is 'n maatskappy, jy kan dit sien in sy naam, eiendomsbeperk, as dit agter 'n entiteit se naam staan, of beperk of eiendomsbeperk, dan is dit 'n maatskappy. Nou, elke maatskappy word verplig deur die maatskappywet om 'n bateregister aan te hou. Nou, wat is 'n bateregister? In die bateregister staan daar die volle besonderhede van die bates wat die onderneming besit. So as hy 5 voertuie besit, word daardie 5 voertuie aangeteken, hulle registrasienommer per voertuig, hulle WIN-nommer per voertuig, die beskrywing van die voertuig. Dis 'n Kia 456HEJ wit bakkie met laaikante wat kan afklap. So die volle beskrywing van die bate. Dan word die kosprys van die bate in die bateregister aangedui, as ook die waardevermindering, die depresiasie, is 'n ander woord vir waardevermindering, die waardevermindering wat elke jaar op daardie bate afgeskryf word, dit moet ook in die bateregister aangeteken word. So die bateregister is nie 'n groot boek nie. Die bateregister is 'n register wat verduidelik waaruit bestaan. Kom ons sê afleweringsvoertuie teen kosprys. So as hy al daardie kosprys van sy afleweringsvoertuie wat hy in sy besit het volgens die bateregister bymekaar gaan tel, dan moet dit terugbalanseer na die saldo van sy afleweringsvoertuie teen kosprys rekening in die algemene grootboek. As hy al die waardeverminderinge oor al die jare wat afgeskryf is op al daardie voertuie bymekaar gaan tel, dan moet dit terugbalanseer na die opgehoopte waardevermindering of depresiasie rekening se saldo aan die einde van die finansiële tydperk. So wat is die bateregister? Die bateregister is 'n detail rekord van al die bates wat die onderneming besit
die waardes van daardie bates sowel as die opgehoopte waardevermindering wat op daardie bates afgeskryf is. Ek sê weer, dit is ter ondersteuning van die grootboekrekeninge se saldos, maar dit is nie die grootboek nie. Dis 'n rekord wat daardie saldo bewys. Goed, so wat het sy gedoen? Sy het die kosprys van hierdie kykmasjien wat hulle gekry het, het sy wel die besonderhede van daardie kykmasjien in die bateregister aangedui. En sy het die kosprys van daardie masjien as 0 aangedui omdat Bob nie vir die masjien fisies betaal het nie. Goed. Waar sou staan? Want sy het gesê Bob het geen betaling daarvoor gemaak nie. Toe het sy gegaan en onthou Bob het vir ons of Dr. Nals het vir Bob 'n bedrag van 2750 geskuld. Die skuld beloop 2750. En dit sê sy maar hierdie ouetjie gaan my nooit terugbetaal nie. So ek moet sy uitstaande rekening gaan afskryf want anders gaan hy forever and a day in my boeke lê as hy skuld my die geld, maar hy gaan my nooit betaal nie. En toe wat sy toe gaan doen het is sy het dit gaan afskryf as 'n kredietverlies. Nou dames en here, dis nog 'n nuwe woord wat jy moet aanleer. Ek dink op skool het hulle gepraat van slegte skulde of oninvorderbare skulde of oninbare skulde. Die nuwe woord waarvan ons op universiteit praat is 'n kredietverlies. Nou kredietverlies en 'n slegte skuld is presies dieselfde ding. Wat gebeur as 'n uitstaande rekening afgeskryf word as 'n slegte skuld of 'n kredietverlies? Ek krediteer die debiteur se rekening en ek debiteer 'n uitgawe rekening kredietverliese afgeskryf. Dames en here, moenie vir my praat van slegte skulde nie, want ek gaan een groot streep daardeur trek en ek gaan vir jou minus 3 punte gee. So ons praat nie van slegte skulde nie, ons praat van kredietverliese. So sy sê ek gaan nooit daai skuld ontvang nie, so daaroor moet ek om uit my boeke uithaal, ek krediteer die debiteursrekening en debiteer die uitgawe rekening kredietverliese afgeskryf. Nou jy is aangestel as die finansiële raadgewer van Bebop. En Bebop het jou versoek om die proefbalans na te gaan voordat die finansiële state vir die jaar geëindig 31 Desember 2016 opgestel gaan word. Nou daar word van jou verlang om nommer 1 'n memorandum aan Bebop te skryf waarin die volgende aangeleenthede bespreek word. Nommer 1. Die erkenning al dan nie van die laaigraafmasjien as 'n element in die staat van finansiële posisie soos op 31 Desember 2016. Daar sê as ek praat van die erkenning van die laaigraafmasjien, as wat kan ek hom erken? Ek kan hom net as 'n bate erken, nê? So dit gaan daaroor, kan ek die laaigraafmasjien as 'n bate erken? So wat moet ek skryf? Ek moet sê u bespreking moet spesifiek verwys na die definisie, erkenning en meting van die elemente wat gebruik word om die finansiële state op te stel volgens die konseptuele raamwerk. So ek moet die definisiekriteria gaan skryf, ek moet die erkenningskriteria gaan skryf en dan moet ek pertinent gaan praat oor die meting van hierdie bate al dan nie. En dan die tweede gedeelte van die vraag gaan oor Dr. Nal se uitstaande skuld. So daar moet jy weer eens vir my in jou memo gaan bespreek die rekeningkundige hantering op jaareinde van die uitstaande skuld van Dr. Nals, met ander woorde van die afskrywing van haar skuld. So het daar 'n bate minder geword, so is daar 'n onterkenning van 'n bate wat plaasvind en aan die ander kant is daar 'n uitgawe wat ons hier van watter sprake is. Goed. Nou voordat ons met die vraag begin, moet jy daarom in jou kop daar 'n soort van 'n padkaart hê en wat dink jy in jou kop? Is dit so dat hy daardie bate in sy boeke moet erken? En ek dink ons almal sê sal die antwoord daarop is ja. Die volgende vraag wat jy jouself moet afvra is, nou maar as dit so is, is dit dan reg dat ek kom teen 'n nul waarde in my boeke inbring? En dames en here, hier moet jy daardie gedeelte in jou hoofstuk 2 wat in jou handboek is, baie mooi gaan opswat. Want daar sê hy vir jou, wanneer 'n bate verkry word teen geen vergoeding wat jy uit jou sak uithaal en daarvoor gaan betaal nie,
Dan moet ek gaan en ek moet gaan kyk wat is die waarde van 'n soortgelyke bate wat in die mark verhandel word. So ek sal tipies nou gaan en ek gaan kyk teen wat is die waarde van daardie 2013 CatCat 966 hydrauliese laaigraaf masjien. En ek gaan daardie waarde vat en ek gaan daardie waarde dan in my boeke met inbring as die waarde van hierdie laaigraaf masjien. En hulle sê ook hierso vir jou, dit is juist, jy het gaan check wat is die waarde en die waarde is R2,750,000. So die vraag is, wat het hier gebeur? Hier het ek 'n laaigraaf masjien gekry in ruil vir 'n skuld wat toevallig ook presies gelykstaande is aan daardie huidige waarde. Onthou daai waarde wat hy in die mark mee verhandel, dis sy huidige waarde. So wat het nou gebeur? Ek het die een bate eintlik geruil vir 'n ander bate. En ek dink ons kan almal daarmee saamstem. So kom ons begin dan ons antwoord die vraag, die eerste een, kan ek die laaigraaf masjien in my boeke herken? En indien wel, wat gaan die bedrag wees van die laaigraaf masjien? Ek moet 'n memo skryf, so 'n memorandum gaan aan iemand van iemand af, daar's 'n onderwerp en daar's 'n datum. Geagte meneer Bouwer, die laaigraaf masjien wat Bebop verkry het en die uitstaande skuld van Dr. Nals moet as volg hanteer word in die staat van finansiële posisie van Bebop soos op 31 Desember 2016. Dan die een, dis nou begin ek die eerste gedeelte van die vraag antwoord, nê? Die raamwerk. Ek sê, ek gaan nie laaigraaf masjien herken as 'n bate in Bebop se staat van finansiële posisie, aangesien dit die definisie van 'n bate aan voldoen volgens die konseptuele raamwerk. En dan gaan ek aan en ek bespreek die definisie van 'n bate. Ek sê, 'n bate is 'n huidige ekonomiese hulpbron. 'n Ekonomiese hulpbron is die reg wat die potensiaal besit om ekonomiese voordele voor te bring. Dit word beheer deur die entiteit as gevolg van gebeure wat in die verlede plaasgevind het. OK, nou moet ons gaan sê, hoekom sê ons dis 'n huidige ekonomiese hulpbron? Ons sê wel, as ons gaan praat oor reg, dan sê ons dat die onderneming, die maatskappy, het die reg om daardie bate te besit en te gebruik om toekomstige inkomste mee te vol gaan verdien. Daai ou is in die konstruksiebedryf, so hy gaan daai laaigraaf masjien definitief in sy bedryf gebruik en so gaan hy dan uiteindelik inkomste uit die gebruik daarvan verdien. So ons sê die laaigraaf gaan deur die onderneming gebruik word om inkomste mee te verdien. Wanneer die laaigraaf gebruik word vir konstruksiedoeleindes in die toekoms, sal dit lei tot 'n invloed van inkomste en gaan daaroor ekonomiese voordele voortbring. Beheer deur die entiteit. Nou ja, wie besluit wat, waar en wanneer gaan hierdie laaigraaf gebruik word? Wie besluit? So met ander woorde, wie gaan instaan wanneer die laaigraaf masjien stukkend is? Bebop gaan instaan. Wie gaan diesel in die laaigraaf masjien gooi? Bebop gaan. So met ander woorde, ons sê al die risiko's en die vergoeding verbonde aan die eienaarskap van daardie laaigraaf word deur Bebop besit nou. Nie meer deur Dr. Nals nie, dit word nou deur Bebop besit. Verder sê ons, wel, as jy gaan kyk na die vraag, dan sien jy dat daardie laaigraaf masjien is ook in die naam van Bebop geregistreer op 15 Desember 2016. Nou dit vloot ons by volgende vraag. Vanaf watter datum af sou u hierdie laaigraaf masjien in jou boeke erken het as 'n bate? Daar sê jy op die datum wat hy afgelaai is by Bebop van vanaf 20 November 2016 kon Bebop hierdie masjien gebruik soos en wat en waar en wanneer hy wil. So wanneer ons praat van waardevermindering afskrywing, dan sal dit geskied vanaf 20 November 2016, die datum waarop hy geregtig geraak het om daardie bate te kan gebruik. Goed, maar uit 'n regstegniese oogpunt
het hy die eienaar, die wettige eienaar van daardie laaigraafmasjien geword op 15 Desember 2016. Die gebeure wat in die verlede plaasgevind het, wel dis die ooreenkoms wat gesluit is tussen Bebop, meneer Bouwer, en die dokter Nals. So, en dan kan ek verder ook sê, as gevolg van daardie ooreenkoms wat hier gesluit is, is daardie laaigraaf op die 20ste November afgelaai, en van daardie datum af kan hy dus gebruik word. So dit gee vir ons die definisiekriteria. Nou gaan ons aangaan na die herkenningskriteria, en ons sê dat die eerste punt van die herkenningskriteria is dat die definisiekriteria aan voldoen moet word, en dit is inderdaad so. So hierso gaan ons oor, en ek wil hierdie gaan verander na die erkenningskriteria. Erkenningskriteria. Goed, die eerste een is toepaslikheid. En die volgende een hierso is getroue weergawe. Nou, onthou dat toepaslikheid gaan oor twee goed. Dit gaan oor, is daar enige onsekerheid rondom die bestaan van die bate, nummer 1, en is daar enige onsekerheid oor die vloei van toekomstige ekonomiese voordele uit die gebruik van die bate. En in beide gevalle kan ons sê, nee, daar is geen onsekerheid nie, jy kan maar gaan kyk, die bate bestaan definitief, daar staan hy, hy staan voor jou oë, hy is geregistreer in sy naam. So met ander woorde, daar is geen onsekerheid dat die bate bestaan nie, en daar is geen onsekerheid dat toekomstige voordele uit daardie bate verdien gaan word nie. So daaroor moet hy in die staat van finansiële posisie getoon word. Maar dan sê hy, as ek hom teen 'n geen waarde gaan toon in die staat van finansiële posisie, wat het ek dan bereik? Absoluut sweet blou niks nie, nê? So ek sê, die konseptuele raamwerk sê vir my onder die metingsgrondslag, waar ek 'n bate gekry het teen 'n nul teenprestasie, geen uitvloei van fondse het plaasgevind nie. Dan moet ek gaan kyk, wat is die markwaarde van daardie bate, die huidige koste van daardie bate, en ek moet hom teen daardie waarde in my boeke inbring. Is daardie huidige koste beskikbaar? Ja, dis algemeen beskikbaar. Die vraag sê ook vir jou, wat is die markwaarde van daai bate? Met ander woorde, daar is geen onsekerheid oor die waarde waarteen ek daardie bate in my boeke moet inneem. So waar 'n bate teen geen vergoeding ontvang word nie, sê die metingsbasisse volgens die konseptuele raamwerk dat die bedrag wat ek sou betaal het vir 'n soortgelyke bate, met ander woorde die huidige koste van die bate, ingeneem moet word as die waarde waarteen die bate te boek gestel moet word. So ons sê die bate kan daarom wel getrou weergegee word in die staat van finansiële posisie, en ons sê daardie tweedehandse waarde is heeltemal beskikbaar, dit is 275. So, in gevolgtrekking is dat ek wel daardie laaigraaf in my staat van finansiële posisie gaan inbring, en ek gaan dit inbring teen 'n waarde van 275 in die staat van finansiële posisie. Dames en here, ek kan nie eenbeen inskrywings insit nie. So, wanneer ek daardie bate in my boeke gaan bring, gaan ek die bate rekening met debiteer. Nou wat gaan ek krediteer? Ek het nie betaal vir hom nie. So ek gaan debiteer 'n bate van 2750. Wat gaan ek krediteer? En wat ek gaan krediteer is die uitstaande skuld van Dr. Nals. So, dis die tweede gedeelte van die bate en hy van die vraag en hy vra, hoe gaan ek daardie uitstaande skuld hanteer? Nou die uitstaande skuld van Dr. Nals wat 'n handelsdebiteur is, sal slegs in die staat van finansiële posisie getoon word as dit die definisie van 'n bate aan voldoen. So weer eens gaan gee ek die definisie van 'n bate, is huidige ekonomiese hulpbron. Ekonomiese hulpbron is die reg wat die potensiaal bevat om ekonomiese voordele voort te bring. Nou, is daar 'n ekonomiese hulpbron? Ons sê dat daar is niks nie. Is daar enige, jy sê ekonomiese hulpbron is die reg om voordele voort te bring.
Is daar enige regte wat Bebop nog besit? Daar's geen regte wat hy nog besit nie. Gaan hy enige verdere ekonomiese voordele ontvang vanaf hierdie handelsdebiteur? Hy gaan niks ontvang nie. So met ander woorde, die kontraktuele verpligtinge is deur Dr. Nals nagekom en al wat hy gebeur, hy het kontant betaal om sy skuld af te los nie. Hy het 'n bate aangebied, so daar was 'n handelstransaksie of 'n ruiltransaksie wat plaasgevind het waar die bate geruil is vir die uitstaande skuld. Met ander woorde, uit Dr. Nals se uitstaande skuld gaan daar niks verder ontvang word nie, geen toekomstige ekonomiese vloei van fondse nie. Beheer deur die entiteit. Nou aanvanklik toe die debiteur geskep was, het die entiteit die reg gehad om daardie uitstaande skuld te win en hulle het wel die werk gedoen sodat Nals hulle moes betaal. So toe het hulle beheer gehad daaroor. Maar die feit wat staan is Nals het hulle betaal. Die kontrak is vervul. Daar's geen uitstaande verpligting van Nals om nog 'n enkelte sent aan Bebop te gee nie. Met ander woorde, daardie handelsdebiteur is net iets wat glad nie meer beheer word deur Bebop nie. OK. Die gebeure in die verlede, terwyl die gebeure wat in die verlede plaasgevind het, is die dag toe die laaigraafmasjien afgelaai is by Bebop en dan kan jy sê wel ook toe die laaigraafmasjien uit 'n regsoogpunt in die naam van Bebop, met ander woorde daar 'n oordrag van eienaarskap reg tegnies plaasgevind vanaf Dr. Nals na Bebop. Met ander woorde, dit was regs uit 'n regsoogpunt besit Bebop na die laaigraaf in ruil vir uitstaande skuld wat daardeur afgelos is. So wat is die gevolgtrekking? Die uitstaande skuld van Dr. Nals kan nie meer hanteer word as 'n bate in die staat van finansiële posisie nie, want hy voldoen nie aan die definisie van die bate nie. Nou die oorspronklike waarde van die uitstaande skuld wat ook gelykstaande is soos die markwaarde van die bate wat in ruil vir daardie skuld aangebied is, dit sal dan nog steeds in die staat van finansiële posisie lê, maar dit is dan 'n nie bedryfsbate wat dan die laaigraaf is. Nou dan, wat het hulle gedoen? Hierdie tannie Mrs. TB, mevrou TB wat dan ook was, het die slegte skuld afgeskryf. So sy het die krediteur, ag die debiteur gekrediteer met die 2750 en sy het 'n uitgawe gaan skep. Nou kom ons gaan kyk of daardie uitgawe dan aan die vereistes voldoen van die konseptuele raamwerk. Wat is die definisie van uitgawe? Is 'n afname in bates of 'n toename in laste wat tot gevolg het dat ekwiteit afgeneem het anders as enige verdelings wat aan ekwiteitshouers uitbetaal is. Nou, daar was wel 'n afname in bates. So daai uitstaande handelsdebiteur saldo van 2750 bestaan nie meer nie. Maar terselfdertyd was daar ook 'n toename in bates, naamlik die toerusting vir dieselfde bedrag. So daar was 'n afname bates en 'n toename in bates met dieselfde bedrag, so dit mekaar eintlik uitgekanselleer. En omdat een bate 'n ander bate uitgekanselleer het, was daar geen impak op ekwiteit nie. Onthou ons klein ou rekeningkundige vergelyking van eienaarsbelang is gelyk aan bates minus laste. So met ander woorde, daar sou as die bate gaan toeneem, dan as daar bate toeneem en afneem, geen impak op die laste nie, maar dan sal ook geen impak op die eienaarsbelang nie. OK. Daar was geen verdeling wat aan meneer Bebop gemaak is nie, so die ekwiteithouer was glad nie ter sprake in hierdie hele transaksie nie. So wat is die gevolgtrekking dan? Die afskrywing van die uitstaande skuld van Dr. Nals se kredietverlies is nie reg nie, aangesien die transaksie nie voldoen aan die definisiekriteria van 'n uitgawe nie. Nou ten slotte kan ons sê dat die uitstaande skuld van Dr. Nals of 2750 vervul is met die erkenning van die laaigraaf as 'n nie bedryfsbate. Dit beteken dat ons handels en ander debiteure syfer gaan 0 raak en nie bedryfsbates die toerusting, dit gaan dan toeneem met 2750 in die staat van finansiële posisie van Bob Bouwer soos op 31 Desember 2016. En dan dames en here gaan ek weer, oepsie.
En ek gaan eindig dan met beste wense, meneer F. Financial Advisor. Maar weet ek nie, nou steek my muis vas. Thank you.